Nog 'n bakkie grappie. Die juffrou staan voor in die klas en sy sê vir die kinders: "Kinders, môre se huiswerk is vir julle om vir my te kom wys waar julle bly. Waar het julle groot geword? Sonder om vir my te sê, moet julle vir my wys." En die kinders is daar weg en die volgende oggend stap Sannie heel eerste in die klas in met 'n klomp liggies om haar lyf. Die juffrou kyk haar so en sy sê: Sannie, jy kom van Lichtenburg af." Sannie sê: "Ja, dis reg, juffrou." En die volgende een stap in is ou Pietie. En ou Pietie kom daar met 'n boks om sy lyf. En die juffrou kyk hom so en sy sê: Pietie, jy kom van Boksburg af, nê?" Nee? Pietie sê: "Ja, dis reg, juffrou." Hy gaan sit toe. En die volgende een wat instap is ou Jannie. Maar ou Jannie stap met sy boude heel eerste in die klas en dan hy's kaal gat. Die juffrou kyk hom so en sy vererg haarself en sy stap so na hom en sy gee hom 'n moerse klap. En sy jaag hom uit haar klas uit. Ou Jannie gaan staan daar buite en hy huil en hy's baie ongelukkig. Ou Pietie stap van hom toe. Hy sê: "Ek het jou mos gesê, die juffrou gaan nie daai marble in jou hol sien nie."